die nuusleser sin, dis Pietertjie sin. Niemand weet wie sin is die nie. Weet jy wie sin is nommer 3? Dis papa sinne. Maar dis Ockert sin? Ja. En dan hierdie ene? By die Marcel. En daai is Lali sin? Ja. Ok, so as dit die rooi knoppies aan is, dan beteken dit ons is op die lig. En hierdie is die telefoonlijn. Ok, so as hy is op is in rooi, dan kan ons met die mense praat op die voor. Ok, is dit wat jylle verwag het, of is dit nie so smart? Is dit smart? Ja. Het jylle nie dit verwag nie? Maar is dit dan smart? Is jylle beindruk? Ja, baie smart. Telane, jylle nie beindruk nie. Is jylle beindruk? Ok, mooi. Sy is so beindruk met jou, like she's staring at you. Ok, so, ons gaan nou hierdie liedjie speel. Hoorie, Eben, jy ken die girl, ne? Jy lees waar hy staan in blauw daarboe. Nee. Jy kan lees waar hy staan, wat is haar naam? Ek kan lees, Katy Perry. Ok, nou maar nou, kom praat hier so, dan sê jy, nou gaan ons luister na Katy Perry and the one that got away. Jy dit sê? Ja. Ok, go. Nou gaan ons luister na Katy Perry, the one that got away. Yay! Boy!